Hallo julle mooi mense, geliefdes in die Here. Ek het groot geword in 'n gemeente waar die dominee dit Sondag gesê het, hy het ons gegroet as geliefdes. En ek het altyd dit nie lekker verstaan nie, maar ek het dit gaan ondersoek en ek het gevind dat hierdie woord beteken eintlik dat jy geliefd is. En as jy mense groet op daardie manier, beteken dit jy kondig aan dat God is vir jou lief. So, omdat jy deel is van sy huishouding, is jou identiteit in hom en hy is lief vir jou. So, as jy gegroet word as 'n geliefde, is dit omdat jy geliefd is. En ons proklameer daardeur jou identiteit. Jy is sy kind en hy is ons vader. So, neem dit vir jouself. Maar vandag praat ons oor missie en waarde en hoekom dit belangrik is. Nou, die missie kondig presies aan waarheen jy gaan en die waardes beskryf die gedrag wat jou daar bring. So, dis 'n goeie beskrywing en definisie van missie. Nou, jy weet van besighede, organisasies, hulle het altyd 'n missie en 'n waarde stelling. A mission and a values statement. En hulle rig hulle maatskappye en organisasies daarvolgens. Nou vir ons as kerk moet ons 'n missie hê en ons moet sekere waardes dra. Vir jouself as deel van die kerk moet jy 'n missie hê. En jy moet verstaan dat jy 'n spesifieke missie het as deel van die groter kerk. En daar is 'n sekere waarde, daar's 'n sekere manier hoe dit uitgeleef word. So daar is twee vrae wat jy vir jouself moet vra. Die eerste is: waarheen gaan jy? Waarin is jy op pad? En dan tweedens, wat doen jy om daar te kom? Wat is jou gedrag om daar te kom? So dit is eintlik wat missie en waarde van praat. So dit spreek na daardie twee vrae van waarin gaan jy en wat doen jy om daar te kom? So is belangrik om dit vir jouself te vra en om dit te verstaan rondom waar jy is. Spreuke 3:5-8 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. So wat mense uit hierdie skrifgedeelte sien, is presies hoe ons daar uitkom. So, dis vir ons belangrik om te verstaan, hierdie missie waarop ons is, kan ons slegs vind deurdat God ons daardeur lei. Dit is soos hierdie prentjie wat ons in Kingdom School verduidelik. Nou Hebreërs 11 vers 1 sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So wat gebeur is God gee vir ons 'n woord. Hy sê vir ons wat sy belofte is, wat sy wil is. Nou, ons sien nie altyd die manifestasie daarvan in die nou nie. Daarom het ons geloof nodig in die dinge wat God vir ons gesê het, die beloftes wat hy gegee het. So ons het 'n hoop in die dinge wat God gesê het. En in geloof neem ons dit dan vir onsself. Maar in tyd het ons dit nog nie. So daar is 'n lewensreis wat ons moet uitstap. En dit neem tyd. En vir ons om op daai lewensreis te loop, moet ons God vertrou. Ons moet geloof hê in hom. En intedeel, ons moet gehoorsaam wees. Ons moet sy wil doen, soos hy sê en wanneer hy sê. En dit gaan ons help om op hierdie lewensreis te bly, op die pad te wees waar God wil hê ons moet wees. So, in kort, as ons dan praat van ons missie, is dit basies daardie pad wat ons moet stap om uit te kom waar God wil hê ons moet wees, sodat ons dan die manifestasie van die dinge kan sien. So, kom ons lees weer Hebreërs 11:1. Dit sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop en 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. So, ons moet 'n geloof hê dat God daardie dinge vir ons sal gee. En as ons daardie geloof het, as ons hoop
bly staan, sal ons basies deur ons gehoorsaamheid stappe daar uitkom. En dit neem tyd. Dit vat 'n lewensreis. Psalm 37, 23 en 24 sê, die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is. En hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. So ons moet glo in die feit dat God is die een wat daardie roete bepaal. En wanneer ons val, moet ons nie twyfel in hom nie. Ons moet weet hy is met ons. Ons sal nie bly lê nie. Hy is die een wat ons by die dinge uitkry waarin ons nou geloof het. En ons moet verstaan, dis hy wat daardie missie bepaal. Efesiërs 2, 8 tot 10 sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. So die waardes, die dinge wat ons moet doen, die aksies wat ons moet uitleef, is die goeie werke wat God bepaal het. So waar begin het? Begin by God en het eindig met God. Hy is die een wat die pad bepaal en hy is die een wat bepaal watse werke ons moet doen. En dit sê dit so mooi in hierdie skrif. Dis nie uit ons eie werke nie, dis deur die genade, die bekragtiging, wat kom deur die geloof. So wanneer ons glo in Jesus Christus, wanneer ons dit aanneem, dan is dit die genade bekragtiging wat ons help. En ek hou van daai woord wat sê, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. So wanneer jy op daai paadjie is, wanneer jy nou op jou missie is, wat God bepaal het, is hy die een wat jou daarop hou. Maar dit vat dat ons dit moet glo. Wanneer die teenstand kom, wanneer ons val, moet ons nie twyfel daarin nie. Inteendeel, ons moet glo en vertrou hê dat hy is die een wat ons sal optel. En hy is die een wat ons sal bekragtig daarvoor. Dis nie iets wat jy self kan doen nie. Dis iets wat jy by die Here ontvang en dit is iets wat jy deur die bekragting van die Here kan uitstap tot die volëinding daarvan. So die vraag wat ons gevra het is, waarheen gaan jy en waarheen is jou pad? Is basies die antwoord is, daar waar God bepaal en wat God se wil is. So dis waartoe ek op pad is. Nou, jy gaan moet glo en vertrou dat die Here dit vir jou sal duidelik maak. Baie keer is dit juist waar ons vassteek, is wat is God se wil? Waarheen wil hy moet ons gaan? Wel, gehoorsaam hom in die dinge wat jy nou weet, en Johannes 14:21 sê, en dan sal God homself openbaar, as jy in gehoorsaamheid uitleef. So, in geloof moet ons dit neem, en in vertroue moet ons dit uitstap. Die tweede vraag wat ons gevra is, wat doen jy om daar te kom en wat is jou gedrag om daar te kom? Wel, die goeie werke wat God bepaal, is dit wat ons moet doen. En soos die skrif sê, dit word slegs gedoen deur genade. Dit word slegs gedoen deur die bekragtiging wat God gee en ons ontvang dit deur geloof. Ons moet vertrou, ons moet glo en dan behaag ons God. Dis wat Hebreërs 11 vers 6 sê. Nou, een ding wat julle moet verstaan is, daar is 'n spesifieke roeping en 'n algemene roeping. 'n Spesifieke roeping, en dit is wat God uitroep natuurlik, spesifieke roeping het te doen met jou spesifieke werk, jou spesifieke rol, jou spesifieke area van invloed. En dit sluit in jou gawes en jou talente. Dit is baie spesifiek, jy is op 'n spesifieke manier gemaak en aan mekaar gesit, en dan is daar 'n spesifieke roeping, werke wat jy moet uitleef. En dan is daar algemene roeping. En dit is wat God ook van ons verwag en ons ook help en bekragtig. En dit is byvoorbeeld om lief te wees. Ons is geroep om lief te wees. Ons is geroep om die evangelie uit te dra. Ons is geroep om een te wees in die geloof. Ons is geroep om heilig te leef.
So daar is 'n spesifieke roeping en 'n algemene roeping. So die spesifieke roeping is nie noodwendig altyd daar waar ons fokus moet wees nie. Ons moet ons fokus ook hê op die algemene roeping. En intedeel, as jy te veel fokus op jouself en dit wat jy moet doen en dit wat jy vir die Here moet doen, baie keer is daar waar Satan inkom en jou weglei van waar jy moet kom. En dan skeep ons af die algemene roeping dinge. Dinge soos om lief te wees en heilig te leef. Baie keer wanneer leiers, geestelike leiers tot 'n val kom, is nie omdat hulle hulle spesifieke roeping afgeskeep het nie, is omdat hulle hulle algemene roeping tot liefde en heilige lewe afgeskeep het. Dan val hulle in welles, in sonde en daai tipe van goed. So dit is so belangrik dat ons fokus nie net op ons spesifieke roeping nie, maar ook op ons algemene roeping, want dit help ons om duidelikheid te kry in God se wil. En dit ondersteun ons, dit bring ons ook in 'n plek waar ons deel is van kerk en dit wat kerk vir ons beteken. Ek is nie net 'n gawe as deel van die kerk nie en ek fokus nie net daarop nie, maar ek fokus ook op liefde vir ander en ek fokus ook op heilig leef. En daai tipe van goeders is net so belangrik. So God help ons daardeur. So my missie is om God se wil te doen in geloof en vertroue op hom sodat ek die spesifieke werke wat hy bepaal kan uitleef. En dit sluit in my algemene roeping en spesifieke roeping. So ek wil julle bemoedig. Gemaak seker jy verstaan wat is jou missie en wat is daardie waardes waaraan jy moet vashou. Wat gaan jou help om dit uit te leef? Gaan mediteer op die skrif wat ek nou vir julle gegee het en maak seker dat jy fokus op jou spesifieke roeping en dat jy dit verstaan. Glo dat God jou op daardie pad gesit het. Glo dat hy is die een wat jy sal lei, hy is die een wat jy sal bekragtig en al val jy, hy is die een wat jy sal optel. So lief julle, waardeer die tyd saam met julle. Mag julle 'n wonderlike week hê. Bye bye.